Welkom terug. Nou goed, Dr. Nell Price Hughes, kinderpsychiater en lid van die Suid-Afrikaanse Vereniging van Psychiaters, sluit bij ons aan om specifiek te praten over de geestesgezondheidscrisis onder ons jong klompje. Dit is natuurlijk die kinders en tieners. Dr. Nell, baie welkom. Ik denk mijn eerste groot vraag is om dadelijk ons allemaal in die statistiek gezien van hoe min psychiaters daar beschikbaar is voor kinders op die stadium. Maar ik wil net terugvatten gaan, is toch werkelijk op hierdie stadium een geestesgezondheidscrisis onder ons kinders? Goedemorgen en het is lekker om hier met jullie te wees. Ik denk dit is meer as net dat daar te min psychiaters is. Ik denk dit is een groter probleem. Ik denk COVID het een groot verschil gemaakt. Ik denk die kinders het rarig gesikkel deur hierdie periode, want hulle het nie toegang gehad tot hulle vrienden nie, baie van hulle het school gemis, en ik denk baie van die ouders met ook tot financiële problemen. So, ik denk dat is een groter probleem. En ik denk wat ons als psychiaters wil sê is, ons moet kijken hoe kan ons elkaar ondersteunen en hoe kan ons samenwerken. So, ons zal graag beter samenwerken met het departement van onderwijs en andere rolplayers. So ek denk dat is een groot probleem. Ons sien definitief meer kinders wat depressie, angstigheid het, definitief meer eetversteurings in hierdie tyd. En ek denk oor die algemeen sukkel ons kinders en ons tieners. Is die systeme vir kinders op hierdie stadium anders as psychiaters genoegsaam om hulle deur te dra? Want om jy sit en dink, as daar een tekort is in kinderpsychiaters in die land, moet iemand anders iewers uithelp. Is daar een systeem vir die kinders anders as psychiaters? Nee, ik denk dit is een groot probleem en dit is wat ons moet gaan kijken wat ons kan doen. So ik denk wat ons frustreert is dat ons baie keer weer, dat ons net, as ons een verskil kan maak, dalk in die skole, of as ons dalk meer therapie opties kan kry nader in die huis, sal het baie beter vir ons kinders wees. En ons voel soms baie frustreerd, want ons weet as ons dalk vroeger kan iets doen, sal het een groot verskil maak later en ons sal nie met soveel groot probleme sikkel nie. So definitief in Suid-Afrika op die oomblik is daar nie genoeg ondersteuning vir die kinders nie. En dit is een van die groot probleme. So ons wil graag hê dat ons moet kyk na hoe kan ons vroeger dalk optel waar kinders probleme het, dalk by die skool, kan die juffrouens dalk vroeger agterkom as daar probleme is, en eindelijk nog selfs vroeger as dit, is daar 'n manier dat ons kan, waar ma swanger is, verskil kan maak. Want wat die groot verskil kan maak is, hoe kan ons ouers ondersteun om van kleins af vir die kinders te ondersteun. Je verwijst nou van die problemen wat je optelt bij kinders. Wat, als een mens dit niet algemeen moet verwijzen, wat is die grootste kwesties waarmee kinders op hierdie stadium sukkel? So, ek denk, sociale media het een groot verskil gemaakt. Ek denk, kinders leer baie goeders op sociale media. So, dit is die een probleem. Ek denk, ongelukkig is ouders deesdae, dis baie min dat twee ouders nie altyd met werk nie. En dit beteken dat baie keer word elektroniese media gebruik as een baba oppasser of een kinderoppasser. So kinders word nie gemonitor wat hulle kyk op sociale media nie. So baie van die kinders wat ons sien, leer op sociale media wat hulle dink normaal is vir kinders. So baie van die eetstoornisse het ek dink daarmee te doen. Ek dink kinders word baie vinnig ingetrek in pornografie. Ons het jong kinders wat toegang het tot pornografie. So ek dink ons moet teruggaan na die families. En hoe kan ons ouers ondersteun om daar te wees vir hulle kinders en hulle kinders te kan ondersteun en op te kan tel as hulle kinders dalk sukkel? Ek dink mense sukkel soms om te hoor as iemand emosionele probleme het. Ouers reageer baie vinniger as 'n kind fisiese probleme het. Maar ek dink baie keer as ons sukkel en ons is angstig, dan is dit al as dit wys dat daar swakheid in ons is en mense sê jy moet net aangaan en toughen up en staan op. So ek dink ons moet dalk die groot mense in die kinders se lewens probeer ondersteun en dit kan wees in 'n skool, dit kan wees by die huis en psigiaters kan eintlik nie so baie doen nie. Hulle kan mense ondersteun, maar dis eintlik by die huis en by die skool waar die kinders meeste van die tyd spandeer. En ek dink daai is so moeilik om te gaan jy weet, ons moet hulp verleen aan ons ouers en onderwysers sodat hulle verskille in kinders se lewe kan maak, maar ek dink die realiteit is ook beide ouers en onderwysers is so oorlaai op hierdie stadium met 'n hele klomp goed, dat hulle eintlik net kop bo water probeer hou self, en dan om uit te reik en seker te maak, jy weet, almal anders om hulle is ook okay, is nogals 'n moeilike taak eintlik, en dis die realiteit daarvan op hierdie stadium. Ja, ek dink dit is een van die groot probleme, en ek dink mense is soms nie altyd seker
of die probleem ernstig genoeg is om hulp te gaan vra nie. Mense is ook baie bekommerd oor die stigma om na 'n hospitaal toe te gaan of 'n psigiater toe gaan. Ek werk by Tara Hospitaal. Dis 'n regeringshospitaal. En ek weet baie kinders wat hiernatoe kom, dis amper asof daar soveel stigma is aan om by 'n psigiatriese hospitaal te kom. En as jy by die skool kom, dan sal mense dalk sê, weet, is daar iets ernstig fout met jou. So, ons moet definitief werk aan die stigma. En ons moet definitief dat kinders sukkel met probleme met emosies normaliseer. En nie so krities wees op ouers en onderwysers en op die stelsel nie. Want ek dink dit is ook een van die probleme, dat mense as hulle sê hulle sukkel, dan is baie mense baie krities. So hoe kan ons die stigma verminder, maar ook mense beter ondersteun en minder krities wees oor mense wat dalk sukkel. En as mense verwys na die ondersteuningssisteem, moet mense ook net in ag neem dat daar om en by, en dis nogal vir my skokkend moet ek bieg, dat daar om en by net 30 spesialis kinderpsigiaters is in privaat praktyk in Suid-Afrika. So as jy 'n kind het wat enige iets van autisme tot selfskaad tot depressie, is dit die kans dat jy by 'n kindersielkundige spesialis kindersielkundige uitkom nogal redelik skraal en die wagtydperk is redelik lang. En as mens dink in die stelsel in die staatsstelsel is daar 4 plekke in Gauteng waar daar eenhede is met spesialis kinderpsigiaters. 1 in KwaZulu-Natal en 2 in die Wes-Kaap. Die stelsel is onder druk. En hoeveel kinders kom eintlik by hulp uit as 'n mens mooi daaraan dink? As jy nie 'n privaat mediese fonds het nie en jy's nog in die staat ook van die staat afhanklik en jy bly nie in KwaZulu-Natal en daar waar 'n sentrum is of in die Kaap of in Gauteng nie, waar gaan jou kinders hulp kry? En ek dink dit is die groot probleem, en wat ons probeer sê vir die regering is, ons moet meer geld en meer 'n groter deel van die begroting in kinderpsigiatrie sit en om na ons kinders te kyk. Want as ons nie in vir ons kinders ondersteun nie, gaan ons later met groter probleme sit. So dit is wat ons regtig vir die regering wil vra. Asseblief, ons het geld nodig. Ons het geld nodig om meer hulpbronne te hê vir kinders. Ons het 'n groot probleem op die oomblik met medisyne. Ons nou een van die medisyne wat baie van ons kinders gebruik is Ritalin langwerkend, en dit is nie meer beskikbaar in die regering op tender nie. So baie van hierdie kinders gaan nou skool toe gaan. Die onderwysers kan nie vir hulle die medisyne gee nie, en hulle gaan nie medisyne om die hele dag van dit ondersteun nie. So ons, ek dink dis deel van wat ons wil doen, is wil mense bewus maak van die groot nood wat ons het en dat ons regtig geld nodig het wat moet gaan na ons kinders en ons tieners, anders ons 'n groot probleem in die land in die toekoms. Dokter Ronel, ek wil graag weet, Peer het nou genoem die statistiek van net die 30 spesialis psigiaters in die land. Hoekom is daar so min? Is dit nie 'n rigting waar mense swat nie? Is daar 'n uitvloei gewees van kennis na die buiteland? Hoekom is daar so min? So daar was definitief 'n groot uitvoer. Ek was 'n paar kinderpsigiaters verloor. Hulle het Nieu-Seeland toe gegaan. Ek dink daar's dalk 'n angstigheid dat mense voel daar's beter toekoms vir hulle in 'n ander land. Dis een van die groot probleme, maar die ander probleem is dat ek dink om 'n kinderpsigiater te word, moet jy eers medies swaat en dan moet jy 'n spesialis word, 'n psigiater word en dan kinderpsigiatrie doen. So dis nogal 'n lang pad. En ek dink teen die tyd dat mense klaar met psigiatrie, dan is hulle dalk nie meer lus om nog verder te studeer nie. Daar's ook nie poste nie. So baie van die hospitale en die regering het nie poste wat spesialis poste is nie. So groot probleem op die oomblik is dat daar nie poste is nie. Ons doen gereeld onderhoude vir dokters, en baie dokters het op die oomblik nie werk nie, wat nogal skerry is. So ek dink is 'n kombinasie van lank om te swat, om 'n kinderpsigiater te wees, maar ook baie mense het die land verlaat, en dan ook 'n groot probleem in die regering is dat daar nie is die poste nie. As 'n mens dink aan die feit, ek het statistiek gelees, 50 tot 80% van probleme wat mense as volwassenes ervaar, kom van kleins af en kan al opgelos word terwyl hulle kinders is, as hulle 'n kinderpsigiater gesien het. Hoe gaan ons hierdie donker massa wat op hierdie stadium al hoe groter raak, hoe gaan ons dit kleiner maak? Hoe gaan ons daai potensiële seer en daai massa van mense wat sukkel om te leer, mense wat sukkel om aan te pas in die samelewing, mense wat sukkel om 'n plek vol te staan as volwassenes, hoe gaan ons daai keer, hoe gaan ons daai verhoed nou, as ons nie nou aan kinders kan aandag gee nie? So ek dink dis wat ons probeer doen. Ons probeer mense meer bewus maak. Wat ons graag wil doen is dat ons wil meer geld en meer personeel moet gaan na die gemeenskap toe, want ons wil hê dat kinders kan toegang kry tot al die
therapie en al die medikasie en al die dokters nader in die huis. Want op die oomblik met kinders omrarig, ons is in Sandton, en vir ons, daar's kinders wat kom van baie ver om na ons te kom, en die kinders kan op die dag nie skool toe gaan nie. Ja. Dis baie duur om by ons te kom. So wat ons graag wil hê is dat hierdie hulpbronne en hierdie ondersteuning moet nader in die huis wees. Dit moet wees reg langs hulle, dat hulle amper kan stap na die kliniek toe, dat hulle kan therapie kry vroeër. Vir my is dit nogal 'n groot probleem dat ons het kinders wat dalk nie so ernstig is wat na ons toe kom, en ons kan nie hulle begin met therapie nie, want ons moet, daar so lang waglys, ons weet as ons net nou kan begin met hierdie therapie, kan ons dalk voel dat daar groter probleme is. So dit gaan oor geld, dit gaan oor begroting, dit gaan oor resources of hulpbronne nader aan die huis. Dis wat ons graag wil bemoedig, en ook in al die provinsies, want is nie regverdig dat sekere provinsies toegang het en ander nie. Ander nie, absoluut. Dr. Ronel, baie dankie vir jou insig. En ons hou duim vast en ons glo altyd vir die beste en ons hou aan hoop. Baie dankie vir die werk wat julle doen en baie dankie aan alle spesialist kinderpsigiaters in hierdie land vir die groot werk wat hulle doen.